baie van ons mense, baie van ons Christene drink tog melk in hulle geloof. Baie is partydig, baie is kritiserend, baie is vernederend. Hulle hou daarvan om te skinder en geestelike leiers met mekaar te vergelyk, op te week of af te speel teenoor mekaar. Hoor vandag die woord van die Here, daar staan geskrywe, luister mooi, maak toe jou oë, hou jou konsentrasie. 1 Korintiërs 3 vers 1 tot 9. Broers, ek kon met julle nie praat soos met mense wat hulle deur die Gees, die Heilige Gees van God laat lei nie. Ek moes praat soos met wêreldse mense, soos met kindertjies in die geloof in Christus. Ek het julle met melk gevoed, nie met vaste kos nie, want julle kon dit nog nie verteer nie. So julle was nog babas in die geloof. En julle kan dit ook nou nog nie verteer nie, want julle is nog wêreldse mense. Daar kom jaloesie en twis onder julle voor. Is dit nie omdat julle nog wêrelds is en julle wêrelds gedra nie? As een van julle sê ek is vir Paulus en 'n ander ek is vir Apollos, is julle dan nie nog wêrelds nie? Wat is Apollos dan? Wat is Paulus? Hulle is maar net dienaar deur wie julle tot geloof gekom het en elkeen doen die werk soos die Here dit vir hom gegee het. Ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dit is God wat laat groei het. Dit gaan dus nie om die een wat plant of die een wat nat gooi nie, maar om God wat laat groei. Die een wat plant en die een wat nat gooi staan op gelyke voet. God sal elkeen beloon volgens sy werk. Ons is medewerkers in diens van God en julle is die saailand van God. So kom daar ook daagliks jaloesie en twis onder ons almal voor. Een is vir oom Angus Baggin, een is vir Ad Boshoff, een is vir Rooie Strels, een is vir Neville Norton, een is vir Isaac Burger, een is vir Derek Prins, een is vir Paul Washer, een is vir Koert Jordaan, een is vir hierdie pastoor, een is vir daardie dominee. So gaan ons aan. Ons redeneer en stry soos 'n klomp dwaase. Die Satan lag ons almal uit. Terwyl ons as kinders onder mekaar beklein, jaloers is op mekaar, word die Satan al hoe sterker hier buite. Hou op melk drink en jou geloof, eet vleis, ondersteun mekaar, bid vir mekaar, bid dat God se perfekte wil sal geskied. Luister altyd na die stem van die Heilige Gees. Ons is almal deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. Die woord sê as een lid ly, ly ons almal saam. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. In God se oë is ons almal gelyk. God het nie wit broodjies nie. Hy is ook nie aannemer van 'n persoon nie. Die woord sê bedien mekaar met julle geestelike gawes. Julle dit verniet ontvang, julle moet dit verniet kan uitdeel ook. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Wees waaksaam, wees wakker, pas op vir Satan. Hy kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brulhond soek na iemand om te verslind en te verskeer. As ons kyk na al die bekleierry onder gelowiges en geestelike leiers hier buite, daar kom soms tye wat Christene onder mekaar verskil. Dit is skriftuurlik, soms manifestasies van die eie ek of geestelike aanval en twis wat deur Satan en sy bose koninkryk geskep word. Dit kom alles van hom af wat hy wil skei, hy wil breek, hy wil verdeeldheid saai. Hoor hierdie woord, Handelinge 15 vers 36 tot 41 gee die Here vir julle. 'N tydjie later het Paulus vir Barnabas gesê, kom ons gaan kyk, hoe gaan dit met die gelowiges in al die stede waar ons die woord van die Here verkondig het. Barnabas wou vir Johannes, wat ook Markus genoem is, met hulle saamneem. Maar Paulus het gedink dit is nie reg om die man saam te neem wat hulle in Pamfilië verlaat het en nie eintlik die werk saam met hulle gedoen het nie. Hieroor het hulle so skerp verskil dat hulle van mekaar geskei het. So daar was twis, daar was bekleierery onder mekaar. Barnabas het toe vir Markus geneem en met 'n skip na Siprus toe vertrek. Paulus het vir Silas gekies en vertrek. Nadat hulle deur die gelowiges aan die genade van die Here toevertrou is, hy het deur Sirië, Silisië gereis en die gemeentes geestelik versterk. Alraai, so dit wys dit vir jou, daar was tye
wat die eie ek bietjie oorgeneem het, waar Satan ook probeer twissaai tussen broers en susters in die Here Jesus Christus. Maar ons moet waaksaam wees daarteen. Om 'n opregte Christen te wees, eis baie harde werk. Bybel lees, vas en gebed is 'n leefstyl. Die woord sê, jy sal nie net van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Die woord sê, dit is wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy. Nie die Heilige Gees kan die misverstande tussen gelowiges uitsorteer. Jesus Christus is ons rolmodel. Volg sy raad, loop in sy voetspore. 1 Korintiërs 1:10. Ek doen 'n beroep op julle almal broers in die naam van ons Here Jesus Christus om eensgesind te wees. Daar moet geen verdeeldheid onder julle wees. Julle moet een wees in dieselfde gesindheid en met dieselfde oortuiging. 1 Korintiërs 1:10. Al hoe die verskille tussen mekaar uitgesort kan word, is deur die stem van die Heilige Gees. Die Heilige Gees moet altyd die praatwerk doen, definitief, hard en duidelik. As ons kyk na handeoplegging in die kerk, as ons kyk na handeoplegging, die woord sê, luister mooi, ek ken jou van geen kant al, witbreis daar, ek weet of ek in jou kerk is, ek weet of mense jou gesalf op hulle hande op jou gelet nie, maar luister, jy luister na die woord van die Here. 1 Timoteus 5 vers 21 en 22 Moenie oorhaastig hande oplê nie. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus en die uitverkore engele om jou aan hierdie voorskrifte te hou sonder veroordeel of partydigheid. Moenie iemand oorhaastig die hande oplê en jou so aan die sondes van 'n ander medepligtig maak nie. Sorg dat jy onberispelik bly. My liewe broer en suster, in my 10 jaar van bediening, het baie mense in my huis in en uit gekom. Ek was 'n baie geselskap van baie profete en profetesse en die een probeer groter meneer as die ander ene wees. En weet jy wat, ek het in my lewe vroeg in my bediening baie mense ook vertrou, wat aan huis by my kom bly het en saam met my bedien het en baie mense het ook van buite af gekom en geprofeteer en weet jy wat, baie keer het hulle hande op my kom lê, baie keer het hulle hande op my vrou en my kinders kom lê en ek wil vandag vir jou sê, ek het absoluut my hande verbrand. Ek het absoluut my hande verbrand. Ek het dit nooit getoets met die Here gevra of dit reg is, of dit die Here se goedkeuring wegdra nie. En weet julle wat, ek het op 'n stadium opgeëindig. Ek dink dit was vroeg in 2015, wat ek en my hele huisgesin gebind was aan die okkulte deur handeoplegging van valse profete, mense wat hulle self opgeroep het, God het hulle nooit opgeroep nie. En weet jy wat, baie keer dan sê hulle die Here sê so, jy toets dit nie. Nou praat hierdie profete klomp leens of hierdie profetes, jy vra nie vir die Here dit wat daai profeet kom het werklik van die Here af, ja of nee. Jy vat net daai storie of daai leen op jou ouer dag en jy beweeg aan en jy verkondig en versprei daai woord en jy dit nooit, nooit met die Here getoets nie. Dit sien ons op Facebook, ons sien dit op WhatsApp, ons sien hoe boodskappe uitgaan en hierdie ou het 'n visioen, hierdie ou het 'n droom, hierdie ou profeteer dit. Jy moet dit met die stem van die Heilige Gees tafel bevestig voor jy dit uitstuur. Anderste is jy aandadig aan daai leen wat versprei verkondig. Vra my, ek het 'n T-shirt in die kas, I was there. En dit wil vir jou sê, niemand lê my die hande op, of my vrou of my kinders, as God my nie opdrag gee of dit toelaat, wat ek vra vir die Here, is dit reg nie. Ek ook, ek sal nie my hande op iemand lê as God my nie opdrag gee nie. Ek het dit geleer op die harde manier in my lewe. En dit wil ek vandag vir jou wil sê, as jy in 'n kerk was in hierdie afgelope tyd, of selfs 'n jaar of twee, of wat ook al voor die tyd, en iemand het jou die hande opgelê, en jy het dit nie met God gestaaf en bevestig nie, ga bely dit voor die Here. Ga vra die Here om verskoning, en vra vir die Here as daai persoon wat hande op jou gelê het, as hy regte kon vat wat nie aan hom behoort nie, bid jy en vra vir die val van daai geestelike binding van handeoplegging in Jesus Christus se naam. Vra vir die Here om jou verlos en vry te maak, siel, gees, vlees, verstand en hart van daai handeoplegging as dit nie God se perfekte wil was nie. Dit is so verskriklik belangrik. Ek weet waarvan ek praat. Ek was gebind aan die okkulte deur handeoplegging. Hierdie ou kom lê sy hand op jou en hierdie ene en hierdie ene en die een dink hy's groter God as die ander ene.
Vra my, ek het geval, ek weet hoe voel het om te val. Ek het ondervinding, en dis ook ek met jou deel. Ek het 'n groot lang t-shirt in die kas. Ek het 'n pad gestap in my lewe. Dis hoekom, jy lê, niemand lê my die hande op as God my die opdrag gee nie. Klaar, daar's geen manier nie. Vertel jy, daar's 'n verskil. As God die opdrag gee, en jy bid dat God, dat sy perfekte wil skiet. Here, as hierdie van u afkom, mag u wil geskiet. Maar Here, as hierdie persoon sy hand op my lê, en dit kom nie van u af nie, verwerp en weier ek enige aanslag van Satan wat daardeur kom. Enige binding in Jesus Christus se naam. Amen. So maklik soos dit. Alright, baie, baie belangrik. So ek verduidelik jou, hier sê die woord, pas op vir dit. Jy wat miskien 'n geestelike leier, wat sommer jou hande op ander mense lê, wat nie altyd opreg nie. Partykeer kom ou Satan net so 'n bietjie kat in my speel, en kyk of jy in ongehoorsaamheid optree. As God jou nie opdrag gee nie, dan doen jy niks so maklik soos dit. Kom ons gaan verder aan. As ons kyk na die spreek in tale in kerk en gemeente, die Bybel is baie, baie hard en duidelik as dit kom by spreek in tale in kerke. Luister baie mooi. 1 Korintië 14 vers 28. As daar nie iemand is wat dit kan uitlê nie, moet die een wat ongewone taal en klanke gebruik, stil bly in die bijeenkomst van die gemeente en net thuis met onself en met God praat. Ek kan ook in tale praat, maar ek sit hier in klomp babbel, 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 van sit in die kerk, babbel, en allemaal moet my nou raak sien, maar daar is niemand wat dit kan uitlê nie. Alright, baie, baie belangrik. Alright, so, pas op vir dit. Daar is een verskil as allemaal aan huis kom, is een selgroep, en daar is mense wat Godse stem hart en duidelik kan hoor, en wat die tale wat die persoon praat, kan uitleef, want die persoon kan net sê wel die hele selgroep of die kerk vervloek, en jy weet het nie, wat jy kan het nie met God toets nie. Dis hoekom die Here sê, daar is een klomp tale, baie mense verstaan nie die tale, en dis hoekom mens moet pas op, weerhou jou om in tale en klanke, ongewone tale en klanke te praat, as God die opdrag gee. Jy moet dit nie toelaat in die gemeente, as daar nie mense is, wat het uitlê nie, onthou dit altyd, alright, dis maar net bietjie raad, en wysheid wat ek met almal deel. As enige iemand profeteer oor jou lewe, my liewe broer en suster, ek het op die harde manier in my lewe geleer, glo my, na 10 jaar, van val en opstaan, en God wat jou vergewe, en jou sterk maak, en jou wys van die foute, en jou lei deur die stem van die, jy word sterker op die einde van die dag, jy kry baie keer mense wat allerhande goed hier oor jou uitspreek, ek gee nie om wie hy is, of 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, ek gee nie om wie hy is nie, luister wat ek vandag vir jou sê, toets dit met die stem van die Heilige Gees, bid, dat God se perfekte wil sal geskied. My liewe broer en suster, woorde het baie, baie, baie krag. God het byvoorbeeld met 'n woord kruipende diere, plante, vrugte, son, maan, lig en duisternis geskape, moet nooit die krag van woorde onderskat nie. Daar staan geskrywe, Spreuke 18:21, die tong het die mag oor dood en lewe. Die wat lief is om te praat, sal die gevolge dra. Matteus 12:36-37, dit sê ek vir julle, van elke lissinnige woord, wat die mense sê, sal hulle rekenskap moet gee op die dag van oordeel. Op grond van jou eie woorde, sal jy vrygespreek of veroordeel word. Dit is so belangrik, dat jy moet weet, dat hier jou eie woorde, sal jy vrygespreek of veroordeel word. Woorde het verskrikkelijk baie krag. My liewe broer en suster, weer eens gaan haal ek my t-shirt uit die kas uit. Skies toch, vroeg in my bediening het mense allerhande goed oor my geprofiteer. Ja nee, ek gaan eendag, gaan een klop ouwens trokke vir my geen, ek moet alles beheer het, gaan myne word, ek gaan een skatryk man word. Vir my vrou was daar eendag gesê, sy gaan blykbaar een tweeling hee. Vertaan jy, toe lach my vrou, toe sê my vrou vir die vrou wat het vaak gesê het, dit moet absoluut een wonderwerk wees, want weet jy wat, ek is reggemaak, vertel ek is, ek kan nie kinders meer kry nie, en weet jy wat, dit is so te klomp mense, klomp goed oor jou lewe uitgespreek, en ek kan vanaf sê, weet baie keer sit jy in kerk, en hoor jy allemaal, amen, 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 en aanvaar alles wat die persoon oor hulle uitspreek, oor hulle kerk uitspreek, oor hulle selgroep, oor hulle gesinne, oor hulle kinders, oor hulle familie, en jy staan daar, amen, amen, jy het niks getoets nie, kom ek vertel jou iets, as dit een leen van Satan is, aanvaar jy dit oor jou lewe. Ek was eendag in 'n kerk, wat, ek wil nou nie sê waar dit is nie, maar weet jy wat, jy kry ook die geestelike ouders wat al kom en te kom profeteer en weet, allemaal is ons groter kinders as die ander en as, weet, groter profeet voor die Here en weet, elke probeer met die neerwees,
En weet jy wat in die kerk die persoon staan en gesê, Janie, die Here sê, hierdie kerk gaan uitbrei, hy gaan groter word, hy gaan uit sy naad uitbreek, hy gaan geen mens meer hier kan sit, hier is te min plek vir al die mense wat God en hy gaan daar aan. En weet jy wat, allemaal staan daar, amen, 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 allemaal aanvaar dit. Niemand toets of het van die Heilige Gees afkom. En ek sê vandag vir jou, as het een leen is wat oor die kerk uitgespreek word, en jy amen, amen, aanvaar jy die leen oor jou kerk, jy moet het toets, God sy Heilige Gees praat uit twee monde uit, jy moet op jou knie kan gaan en sê, Here, dit wat hierdie man vandag oor my, of hierdie vrou oor my uitgespreek het, Here, kom dit van jou af, ja of nee, so makkelijk soos dit, dit wat hy oor my gesin, my huis, my kinders, my besigheid, my familie, my finansies, my seksualiteit, my verhouding met u, uitgespreek het, kom dit van u af, ja of nee, as jy die stem van die Here hoor, sal jy in jou gees en jou hart met God en gees kan praat, en God sal dit staaf en bevestig, ja of nee, maar ek sê vandag vir jou, as jy nie met God kan praat, en jou gees en jou hart Godse stem kan hoor, dan gaan jy vandag op jou knie, jy val voor Godse voete, en sê, Here, ek is jammer, ek is een swakkeling, ek is een sondaar, Here, jy weet, wat mense oor my uitgespreek het, in die laaste week of twee of jaar of wanneer ook al, wat een profeet, wat een dominee ook al oor my goed uitspreek het, Vader, u sien oor en weet alles, daarboe, niks is vir u verborgen nie, ek pleit by u vir vergiftes, vir genade, wat ek net enige negativiteit, dood, leese, vervloeking, waarsery, en doem profesie oor my lewe, jou moedlik aanvaard het, of ervaard het, of aanvaard het in my lewe, maar ek pleit vandag, Vader, as dit u wil is, pleit ek by jy vir vergiftes, vir genade, wat ek sonder jy, sonder bevestiging, dit toegestaan en toegelaat het, maar kom vandag na jy toe, Heere, as dit wat hy persoon, oor my uitgesprek het, as het nie van jy afkom nie, pleit ek by jy vir vergiftes, vir genade, en ek roep tot jy, dat jy my verlos en vry sal maak, van die negativiteit, dood, leen, vervloeking, waar sy het doen profesie, wat hy mense oor my lewe uitspreek, oor my gesin, oor my vrou, my kinders, my familie, uitgesprek het, in Jesus Christus se naam, amen. Net daar, as dit van Satan afgekom, en is een leen van Satan oor die lewe, is dit gebreek in Jesus Christus se naam, baie, baie belangrijk, jylle moet die vlees in die geestelike wereld kan goed en reg onderskei, moet nie net enige nonsens oor jou lewe aanvaar nie, hier is baie mense wat self dink hulle is God, mense wat hulle self opgeroep het in die naam van die Here, God het hulle nooit opgeroep nie, en as jy dan optree, God het jou nie opdrag gegee nie, is dit 'n sonde wat tot die dood lei, Deuteronomium 18 vers 20 tot 22, as jy die naam van die Here praat en optree, 2 of 3 getuie staaf en bevestig dit, het hulle jou doodgegooi met klippe, dit is 'n doodstraf sonde, as jy die naam van die Here praat en optree, en God het jou nie opdrag gegee nie, en dit is wat hy type mense gevaarlik maak, want as hy ongehoorsam is, as hy nie van God gestuur is, nie die opdrag van God ontvang het, die klaas Satan om daar boe aan vir ongehoorzaamheid en Satan manifesteer dier mense soos hierdie verantwoordelikheid sal hy op die einde van die dag rekenskap gee op die dag wanneer God oordeel en wanneer God optree, maar jy wil nie hier dat sulke persoon een klomp leens oor jou uitspreek wat die van God wat die van die Heilige Gees afkom, waak en bid daarteen, pas op, jy wil, al wat jy bid is, Here, jy leer my die woord volhard in my gebede, maar volhard, ja, volhard in jou gebede, maar bid altyd dat my perfecte wil geskied, dis al wat jy bid, Here, ek bid jy perfecte wil oor my lewe, of het financieel is, of het gezondheid is, of het bezig is, of het een werk is, of dit een vrou of een man is, of het kinders is, groot besluite, bid net, Here, jy weet hoe lyk die dag van morgen, lyk het oor een dag, oor een week, oor een maand, oor een jaar, jy weet tot wanneer Jesus Christus kom, ek pleit vandag, Here, mag jy perfecte wil oor hierdie besluit geskied, jy perfecte wil nie, nie my wil, of ander mense se wil, of Satan se wil, of ander mense of hemelliggame se wil, ek bid dat jy perfecte wil oor my lewe skiet, in Jesus Christus se naam, amen. Dis al wat God wil hee, jy moet net uit die boot uitklim, hy sal die rest doen, definitief, maar kom ons gaan, ek wil nie te ver, te lang hak hier so nie, in baie van ons kerk is geen sondebelydenis of bevryding gedoen, voor die nagmaal bedienis nie, baie van ons mense, baie van ons medebroers en sister, weet die Heer wat sonde is nie, want niemand leer dit vir hulle nie, hierdie halfhartige optredes is niks anders as 'n halwe waarheid nie, en leen uit die put van die hel uit, Christene verstaan nie die erns van hierdie saak nie, hoekom? Omdat hulle geestelik blind en doof is, om die kruisiging, die opstanding en die offer van Jesus Christus as lam van God te verstaan, moet jy die Ou Testament in sy geheel ook kan verstaan.
Jy moet kan verstaan wat sonde is. Jy moet kan verstaan wat genade is, waar dit vandaan kom. Baie van ons sogenaamde Christene gebruik nagmaal in die kerk, stap uit die kerk uit en gaan dan net verder aan met hulle sondige lewens. Hulle volhard in hulle sondige natuur. Daar's geen vrug en seën op hulle lewens nie. My liewe broer en suster, hulle maak 'n absolute bespotting van dit wat Jesus Christus aan die kruis vir ons kom doen het. God is heilig. Ons moet heilig lewe. Wat is heiligheid? Dit is die eindproduk van gehoorsaamheid. Sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God verkry nie. Jesus se kruisiging het 'n vleeslike en 'n geestelike betekenis. Verstaan jy? In vlees was hy mens, God wat vlees geword het. In gees is hy die lam van God, die offer vir ons sondes. Nou dis waar die Ou Testament inkom. Jy moet kan weet wat is doodstraf sondes, wat is nie doodstraf sondes. Daar was 35 van die doodstraf sondes. As jy dit gedoen het, 12 die getuies tafe bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. Dis hoe dit in die Ou Testament gegaan het. So daar was nie 'n offer om te gee vir daai tipe sonde. Hulle het jou uitgehaal, jou gestenig, klaar. Maar daar is ander sondes wat hulle skuldoffers, sondeoffer wat hulle gebring het na die tempel toe en wat die leviete en die hoofpriester wat hulle daai offers gevat het soos 'n duif of 'n lam en namens die sondes wat jy gedoen het, het hulle daai offer die dier was die bloed vir die offer vir daai sondes gewees. Soos 'n gesonde wat nie tot die dood lei, as jy skinder, as jy tatoe opgesit het, wat is daar nog, as jy iemand nie betaal het nie, dagloner, vertel jy, daar was sonde wat nie tot die dood lei nie, en dan is daar sonde wat tot die dood lei, ek noem het doodstraf sondes, dis 35 sonde, jy moet weet wat die onderskeiding is, maar weet wat, in die Ou Testament het hulle jou dood gegooi met klippe, dit was 'n doodstraf sonde, as 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, vandag, gooi ons jou nie dood met klippe nie, daar vir jou genade, die Bybel sê enige sonde vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster, alright, baie, baie belangrik, maar jy moet weet, een gewone sonde, wat nie een doodstraf sonde is nie, is net een geestelike deur vir Satan om aan te val, soos een tattoo, is net een geestelike deur vir Satan om jou aan te val in die kanale, jy kan het bely vir die Here om verskoning vra, en dis gebreek in Jesus Christus se naam, alright, maar, as ons kyk na die doodstraf sonde, as jy voorhuwelikse seks, homoseksualiteit, sabbatdag onheiliging, as jy aan 'n afgod offer, as jy met 'n dier seks het, as jy by jou pa se vrou slaap, daar 35 van daai sondes. As jy dit gedoen het, het hulle in die Ou Testament, het ek nou net gesê met klippe doodgegooi, as 2 of 3 getuies stawe bevestig. Vandag, onthou Jesus Christus, het God se koninkryk aarde toe gebring. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is daar 2 geestelike koninkryke wat lynreg teen mekaar staan. God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk, en natuurlik Satan en die anti-kris se koninkryk met al sy bose magte. Nou daar waar jy 'n doodstraf sonde, dis wat die woord sê, dis 'n doodstraf sonde. As jy daai sonde doen, is dit 'n sonde wat nie net 'n geestelike deur vir Satan oopmaak om jou aan te val nie, maar 'n geestelike deur wat toelaat dat Satan, 'n gevalle engel, 'n demoon fisies in jou siel en gees kom bly. Dis 'n doodstraf sonde. En dis hoekom as jy homoseksualiteit, hoe kan ek sê, as jy deel is van homoseksualiteit, dit gaan nie net oor die daad in vlees nie, dit gaan oor die daad in gees. Verstaan jy? Vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Dit is 'n doodstraf sonde. In die Ou Testament sou hulle jou doodgegooi het met klippe as 2 of 3 getuies stawe bevestig. Vandag gooi ons jou nie dood met klippe nie. Daar vir jou genade, maar die woord sê gaan uit en sondig nie weer nie. So dit hoekom die woord sê 2 Korintiërs 7:1, jy moet sondebelydenis kan doen, jy moet verantwoordelikheid kan vat vir daai sonde, dan moet jy outomaties bevryding ontvang, want daai demoon gaan nie jou liggaam uit vrye wil verlaat, alright, daar's 'n gevalle engel, 'n bose mag, dis wat 'n doodstraf sonde is, dis nie net 'n geestelike deur om jou aan te val nie, maar 'n deur vir Satan om fisies binne jou te kom lewe, 'n gevalle engel, 'n demoon, en dit is waar bevryding inkom, Jesus Christus het ons voorkomstel in bevryding, en dit is waar die besetting van Gadara, daar's geen groter voorbeeld in die Bybel vir my van bevryding as die besetene van Gadara wat Jesus vir Legio in die varke ingedryf het en op die einde van die dag was daai persoon normaal soos ek en jy was en soos ek en jy is en dit wat belangrik is om te sien hoe was die persoon voor en na bevryding dit is goed wat nie erken word in ons kerke, dinge word nie altyd reg gedoen binne ons kerke nie, en dit is ook om jy moet verstaan, jy moet die ou
Testament kan verstaan om die Nuwe Testament, om Jesus se opstanding en sy offer aan die kruis en as lam van God. Jy moet dit kan verstaan. Jy moet kan weet waar Satan sy geestelike regte vandaan kry. Maar kom ons gaan aan. Daar's net een manier om die geestelike regte van Satan, van die sonde oor 'n mens te breek. En dit is deur sondebelydenis en bevryding. Daar's geen ander manier nie. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Ja, God doen nog steeds wonderwerke en tekens. Hy is gister, vandag, môre altyd dieselfde. Maar ons moet by die riglyne bepaal van die woord van God hou en dit natuurlik gehoorsaam. Jesus het gesterf daarvoor. Om die Bybel te verstaan, moet jy weet hoe die vyand, hoe Satan aanval. Jy moet weet waar Satan sy geestelike regte vandaan kom. Verstaan jy? So, dis baie belangrik dat jy sal verstaan, dat jy vleeslik en geestelik na sonde sal kyk en sal weet daar's vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. En dit is hoekom ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, dan sê hulle ja, dan sê kan jy die Heilige Gees sien? Dan sê hulle nee. Dan sê ek nou net so kom Satan en die bose magte ook dat jou toe. Jy kan nie sien wat jou geestesoog is toe. En dit is hoekom die Bybel vir jou sê in Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hulle uitmanifesteer. Onthou Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En dit is hoekom die Here sê 'n boom word aan sy vrugte ken. 'N Goeie boom kan die slegte vrugte dra en 'n slegte boom ook die goeie vrugte. So aan hulle vrugte sal hulle uitgeken word. 2 Korintiërs 10:3-5. Ons lewe wel in vleeslike menslike liggame, maar ons beklei nie met aardse wapens. Ons wapens is die wapens van lig wat vestings kan aftrek en vestings kan vernietig. So baie belangrik, jou ware vyand is Satan en sy bose koninkryk. Dis wie en wat hy is.